elkeen vanmôre kom sit op die ou steen van menslike verwerping, Here, ons eie gedagte. Ons het elkeen soos 'n Maria kom sit, Here, en gewag, Here. Vanmôre het U daai menslike beperking weggeneem en ons kon sê ons Meester, ons Redder en ons Verlosser. En Here, met die neem van die avondmaal, Here, het ons daardie erken wat Jesus Christus vir ons gedoen het. Selfs die ou sonnetjies wat U vanmôre van gepraat het, wat 'n weerstand is, Here, die steen is weggerol. Die oorwinning is aan elkeen van ons gegee. Here, ons klim na die oorwinning vir hierdie tyd wat vir ons elkeen voorlê. Ons sê vir U dankie, Here. Ons het op U gewag en U het in ons harte kom inspreek woorde, woorde van stigting en woorde van bemoediging en woorde van hoop. Here, bewaar daardie woorde in ons harte. Ons eer U daarvoor, Hemelvader, terwyl daar so geweldige groot hoeveelheid van verjaarsdae is. Gaan hulle vinnig aflees, Susie Smit, Christopher Osman, Gudrun Hopfensberger, Rubijn Abrams, Evert Dalsman, Gerard Graham, Elise Prat, Louise Steenkamp, ons huismoeder, Marie Besuidenhout, Samantha Smit, Jan Kerkrans, Mia, Marcel, en Rami Shapley, Anne Skeepers, Dirk Hubert, Etienne Matthijsse, Daniel Jafta, Evelyn Miller, Suzie Kreer, Marcel Smit, Jolanda Lerner,